met ons praat oor hierdie gedagte, namelijk 'n altaar vir swakkes. 'N altaar is 'n plek waar daar geoffer word. 'N altaar vir swakkes. Ons lees Levitikus, die 4de hoofstuk, amper voor in die Ou Testament. Die hele boek Levitikus handel juist oor altare en offerandes en verskillende voorskrifte daar omtrent. En ons weet aan die einde van die dag is het als 'n vingerwysing na die groot altaar wat God 2000 jaar gelede gebou het op Golgotha. En die ware offer wat daar vir ons gebring is. Levitikus 4, ons gaan net enkele verse lees. Vers 2, spreek met die kinders van Israel en sê, as iemand in swakheid sondig teen een van alle gebooie van die Here, en een van die dinge wat nie gedoen mag word nie, toch doen. As iemand in swakheid sondig teen een van alle gebooie van die Here, en een van die dinge wat nie gedoen mag word nie, toch doen. Vers 27, en as iemand van die volk van die land in swakheid sondig, omdat hy enige iets doen wat die Here verbied het, en hy skuldig word, of as sy sonde wat hy gedoen het aan hom bekend word, dan moet hy as sy offer bring 'n bok sonder gebrek, 'n ooi vir die sonde wat hy gedoen het. Hoekom 'n ooi? In ander gevalle is dit ramme of manlike diere wat gebring moet word. Want ek praat vanmôre met u oor 'n altaar vir swakkes. En 'n ooitjie is die uitdrukking van die swakste. 'N ram is 'n toonbeeld van sterkte, 'n ooitjie is 'n toonbeeld van swakheid. Of as die sonde wat hy gedoen het, vers 28, aan hom bekend word, dan moet hy as sy offer bring 'n bok sonder gebrek, 'n ooi vir die sonde wat hy gedoen het. En hy moet sy hand op die kop van die sondoffer lê en die sondoffer slag op die plek van die brandoffer. Dis die brandofferaltaar. Luister nou mooi. Dan moet die priester van haar bloed met sy vinger neem en dit aan die horings van die brandofferaltaar stryk. Die altaar was 10 meter by 10 meter by 5 meter hoog, vierkantig, en dan aan die vier punte bo was daar horings. Jy gaan net nou meer daaromtrent hoor. Soos die horings van 'n dier. Vier horings wat het afgerond het. En die priester moet dan van die bloed van hierdie ooitjie neem en het aan die horings van die altaar stryk. Maar al die oorige bloed moet hy aan die onderkant van die altaar uitgiet, aan die voet van die altaar. Ons lees ook vers 33 en 34, en hy moet sy hand, kom ons eindelijk vraag, waar was ek nou by vers 31? Vers
31 sê, en hy moet ook al die vet wegneem, soos die vet van die damkop offer, en die priester moet het op die altaar aan die brandstreek as 'n lieflike geur vir die Here. En so moet die priester dan vir hom versoening doen en dit sal hom vergewe word. Maar in geval hy 'n skaaplam as sy sondoffer bring, moet dit 'n ooi wees sonder gebrek wat hy bring. En hy moet sy hand op die kop van die sondoffer lê en dit as sondoffer slag op die plek waar hulle die brandoffer slag. Dan moet die priester van die bloed van die sondoffer met sy vinger neem en dit aan die horings van die brandoffer altaar stryk, maar al die oorige bloed moet hy aan die onderkant van die altaar uitgiet. Hoofstuk 5. As hy, vers 5, as hy dan een van hierdie dinge, as hy dan aan een van hierdie dinge skuldig is, moet hy bely waar hy teen gesondig het. Vers 9. Dan moet hy van die bloed van die sondoffer teen die kant van die altaar sprinkel. Maar wat oorbly van die bloed, moet aan die onderkant van die altaar uitgedruk word. Dit is 'n sondoffer. Ek hoop hierdie prentjie, 'n ooitjie word gebring, geslag, die bloed word aan die horings gestryk, die bloed word aan die voet van die altaar uitgegiet, die bloed word aan die kante van die altaar gesprinkel. Ons teksvers is Hebreërs 13 vers 10. Hebreërs 13 vers 10. Ons het 'n altaar waarvan die wat die tabernakel bedien geen reg het om te eet nie. Nou net voordat ons wegspring met die boodskap, 'n bietjie agtergrond. Die hele boek Hebreërs is eintlik geskrywe aan Jode wat Christus as die verlosser aanvaar het. Maar na 'n tyd het hulle teruggekeer na die wet, teruggekeer na die ou offerstelsel van die Ou Testament. Vir hulle was die offer van Christus nie genoegsaam nie. Hulle wou die offer van Christus hê plus goeie werke. Hulle wou die offer van Christus hê plus nog ander offers. Met ander woorde, dit was 'n groep mense wat gevoel het, maar ons wil graag iets bydra tot ons saligheid. Ons wil graag iets verdien by God. En dis hoekom ons teksvers hier in Hebreërs 13 vers 10 sê, ons, nou praat hy van ons wat net op Christus staat maak. Ons wat niks het om uit onsself te gee nie. En ek het gehoor van 'n mediese dokter wat 'n diep kind van die Here was, wat gesterf het. En toe het sy vrou nou na sy dokumentasie toe gegaan, die goed moet afgehandel word, die boedel moet opgemaak word, en sy kom toe by al die mense wat aan hom geld skuld, sy pasiënte. En sy sien, maar hier is kort 'n rekening waar deur 'n streep getrek is, skuld afgeskryf. Skuld afgeskryf. Te arm om te betaal. Nou my broeder en suster, hierdie altaar waarvan ons vanmôre praat, is juis vir mense wat te arm is om te betaal. Is juis 'n altaar vir mense wat sê, ek is swak. In my eie krag kan ek nie vir die Here lewe nie. En daarom sê die skrywer aan die Hebreërs, hierdie altaar wat ons het, mense wat sê ons is goed genoeg, mense wat sê ons is beter as ander,
Mense wat soos die Fariseërs van oud hulle eie getuigskrif by die Here skryf en sê, Here, ons is so goed en so goed en so goed en Here, ons dankie dat ons nie so sleg is soos die tollenaars nie. Hierdie altaar is nie vir sulke mense nie. Maar as die Hebreërs skrywer sê, ons het 'n altaar, dan gaan dit oor 'n altaar vir swakkes. Soos vir u genoem aan die begin, die boek Levitikus gaan oor offer, dit gaan oor altare. En in Levitikus 16 leer ons van die groot versoendag. Die Jode vier dit vandag nog Yom Kippur. En ons weet dit het uiteindelik 'n profetiese betekenis aan die einde van die groot verdrukking wanneer hulle tot bekering gaan kom. Maar wat gebeur het in die Ou Testament? Eenmaal per jaar, net daardie een keer, het die hoëpriester in die allerheiligste deel van die tempel ingegaan met die bloed van die offerdier en dit op die versoendeksel gaan sprinkel binne in die allerheiligste. En so het hy vir die sonde van die hele volk versoening gedoen. Net eenmaal 'n jaar. Met ander woorde, op daardie dag, op grond van die offer en die bloed, het God alle sondes vergewe. Met ander woorde, ons kan eintlik sê, eenmaal 'n jaar het God sy volk se blaadjie skoon gemaak. Maar weet u, net die volgende dag, omdat ons mense is, en ook omdat die Israeliete mense is, het hulle maar weer in swakheid begin sonde doen. En daarvoor moes daar elke dag offers gebring word. En juis in ons geleesde gedeelte, het ons dan ook sulke mense ontmoet, wat in swakheid gesondig het, en hulle sonde het aan hulle bekend geword, en dan moes hulle hierdie ooikie bring, as 'n teken van swakheid, en kom offer vir hulle daaglikse sonde. En Jesus gebruik eintlik hierdie prentjie in Johannes 13, waar hy die disippels se voete beginne was, hier vanaf vers 4, 5, 6 af, Johannes 13. Jy ken die verhaal, hoe dat die Here begin het om sy disippels se voete te was, en dat Petrus sê, Here, maar u sal in der ewigheid nie my voete was nie. En die Here sê vir hom, maar dan sal jy geen deel aan my hê nie, en hy antwoord en sê, Here, maar dan moet u nie net my voete was nie, maar ook my hande en my hoof, met ander woorde, u moet my hele lyf was. En dan sê die Here in Johannes 13 vers 10, hy sê, hy wat alreeds gewas is, het net nodig om die voete te was. Wat beteken dit? Soos wat die hele volk op die groot versoendag gereinig is, so reinig die Here ons wanneer ons tot bekering kom. Ons word heeltemal skoon gewas deur die bloed van Jesus. Maar net soos die Israeliete van ouds, is ons ook steeds in swakheid bevange en doen ons ook agterna weer sonde. En soos wat die Israeliete dan vir hulle daaglikse sondes wat hulle in swakheid gebring het, moes offer, so moet een ek ook werk maak van die sondes wat ons doen na ons wedergeboorte. Feit van die saak is vanmôre, my broeder en suster, is dat elke kind van die Here sondig.
Jakobus 3 vers 2. En Jakobus is nie geskryf aan sondaars nie, hy is geskryf aan kinders van die Here. Jakobus 3 vers 2 sê: "Maar ons almal struikel dikwels." Ons almal struikel dikwels. 1 Johannes 1 vers 8 en die 3 sent briewe van Johannes is geskryf aan kinders van die Here, dis geskryf aan 'n gemeente. En 1 Johannes 1 vers 8 sê as iemand sê dat hy geen sonde het nie, mislei hy homself en die waarheid is nie in hom nie. Ons sonde dikwels. En wanneer ek vanmôre hierdie boodskap bring, dan wil ek dit sommer in die begin kwalifiseer. Hierdie boodskap gaan nie oor ons kan maar doen wat ons wil en dan kan ons uiterlik al die dingetjies nakom en dink die Here vergewe ons nie. Ek dink as 'n mens 'n opregte kind van die Here is, dan haat jy sonde. Jy wil nie sonde doen nie. Sonde maak dat jy bitter seer kry. Sonde maak dat jy voel maar ek het die Here teleurgestel. Niemand sondig opsetlik as hy 'n ware kind van God is nie. Tensy dat jy begin 'n terugval het. Tensy dat jy begin 'n speel met God se genade. Tensy dat sonde nie meer saak maak vir jou nie. En dan jy nodig om weer waaragtig tot bekering te kom. Ek praat vanmôre met mense wat die Here uit hulle harte uit wil dien. Maar mense wat in swakheid bevange is en mense wat saam met die Bybel kan uitroep en sê dis waar. Ek struikel dikwels. Ek ken my oortredinge soos wat Dawid in Psalm 51 sê. My sonde is altyd hier voor my. Maar weet jy wat? Wanneer 'n kind van die Here sonde doen, dan is daar een wat dadelik by is. Openbaring 12 vers 10 noem hom die aanklaer van die broeders en sy naam is Satan. Hy is een van die eerste persone wat opdaag wanneer jy in swakheid struikel, wanneer jy in swakheid sonde doen, dan is hy daar. En dan sal hy vir jou sê, o, ek dog jy is 'n kind van die Here. O, jy wil vanmôre kerk toe gaan. Maar kyk hoe jy en jou vrou vanmôre beklei voor die diens. O, jy wil preek, jy noem jouself 'n pastoor. Maar kyk wat het jy daar en daar en daar gedoen in hierdie week wat verby is. Jy wil bid, maar kyk na al jou sonde. Maar prys God, ons het 'n altaar. 'n Altaar vir swakkes. Gaan oor kinders van die Here wat besef uit onsself kan ons nie. Die wat dink hulle kan dit uit hulle self doen, die Bybel sê hulle het geen reg om na hierdie altaar toe te kom nie. 1 Korintiërs 10 vers 12 sê hy wat meen dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie. As jy meen dat jy staan, het jy nie reg om na hierdie altaar te kom nie. Praat vanmôre met jy oor 'n altaar vir swakkes. Ons het so 'n altaar. Dis 'n altaar wat met bloed bevlek is. En
ons gelees gedeelte het ons dat die Ou Testamentiese prentjie gaan kyk waar die ooitjie gebring is en haar bloed aan die voetenend van die altaar uitgestort is. Bloed wat spreek van versoening tussen jou en God. Jesus sê die aand toe hy die nagmaal instel in Lukas 22 vers 20. Hierdie is die Nuwe Testament in my bloed wat vir julle uitgestort word. Uitgestort aan die voet van die altaar. Versoening. 1 Johannes 2 vers 1. En hoor mooi, hy praat nie met sondaars nie, hy praat met kinders van die Here, 1 Johannes 2 vers 1. Hy sê, my kinders, ek wil nie hê dat julle moet sondig nie. As ek en jy sonde haat, God haat dit nog meer. My kinders, ek wil nie hê dat julle moet sondig nie. Maar as iemand gesondig het, kinders van die Here, nadat hulle gewas is van kop tot tone, na hulle wedergeboorte, in hulle daaglikse omwandeling, as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. Vers 2 sê, en hy is 'n versoening vir ons sondes. Romeine 3 vers 25 sê, in sy bloed het ons die versoening deur die geloof. Sy uitgestorte bloed aan die voet van die altaar. Dis maar 'n prentjie, my broeder en suster, van die ware altaar wat God 2000 jaar gelede opgerig is, waar ons verlosser aan 'n kruis hang. En ons lees in Johannes 19 vers 34, dat 'n soldaat 'n spies geneem het, en het in sy sy ingesteek het, en daar het water en bloed uitgekom. Waar het daar die bloed geval? Aan die voet van die kruis, aan die voet van die altaar, wat vanmôre vir jou en my die versekering gee, daar is vir ons versoening gedoen. Ons het 'n altaar, 'n altaar vir swakkes, wat sê God dank vir die gestorte bloed van Jesus, die offerlam, waardeur ons met hom versoen is. Hierdie bloed van die ooitjie is ook gestryk aan die horings van die altaar. Nou horings is spreek van die gesag van die dier. As ons kyk na 'n bul of 'n ram of 'n bok, dan spreek die horings van gesag. Dit spreek van autoriteit. Daardie horings beïndruk jou. Veral as dit 'n spogdier is. Dis waarin sy gesag is, dis waarmee hy gesag en autoriteit afdwing. En weet jy, ons sing baie liedjies, en ons weet nie hoekom ons dit sing nie, maar daar is een liedjie wat ons sing in die gemeente, wat kom uit Psalm 18 vers 3, waar die versie gaan min of meer so: U is my God en ek aanbid U, dink ek, my rots, my skild en die horing van my heil. Weet jy waarvan singe mense as jy dit sing? Jy sing van die bloed van Jesus. Die horing van my heil. Heil is saligheid. U is die horing van my heil. U is die horing van my saligheid. My saligheid word in die hemel onderskryf. As ons kyk na assuransiepolisse, dan vra ons, wie onderskryf jou polis? Ons weet in ons land, Sanlam is een van die oudstes wat bestaan, een van die grootstes. En ek dink, as jy
En miskien moet hulle hierdie DVD kry en kan ek kommissie kry vir 'n gratis advertensie. Maar as jy, ek dink jy is redelik veilig by Sanlam, want as hulle jou polis onderskryf, dan praat dit van jarelange se besigheid en hulle het 'n naam. Weet jy die bloed wat aan die altaar gestryk is, spreek van die gesag van die bloed van Jesus. Spreek van die autoriteit en die krag wat daar in die bloed is. As ons sing die horing van my heil, die horing van my saligheid, dan sê ons my saligheid word nie deur 'n mens of deur 'n kerk of deur 'n prediker onderskryf nie. My saligheid word deur die hemel onderskryf. Ek kan daarop staat maak dat die Here my vergewe. Ek kan daarop staat maak dat die Here my vryspreek en my reinig en my was. 'N altaar verswak is. God sê vir diegene wat besef ek is swak, ek is nietig, ek is vuilbaar, maar ek wil die Here behaag. Ek wil die Here tevrede stel. Ek wil vir die Here lewe. Sê die Here, as jy na hierdie altaar toe kom, dan word jou vergifnis onderskryf deur die hemel. Bloed aan die horings van die altaar spreek van die gesag en die krag van die bloed. Ons kan maar sing, daar is krag, wonderbare krag in die bloed van die lam. Ons kan maar sing, daar is oorwinning in die bloed. Ons kan maar sing, daar's genesing in die bloed van die lam. Weet jy wat? Ons maak te min van die bloed. Ons ou mense en baie teoloog sê dis verkeerd om die bloed te pleit, maar ek dink nie dis verkeerd nie. Ek dink dis 'n waarheid wat die duiwel van ons wil wegneem, want hy weet wat die krag van die bloed is. Openbaring 12 vers 10 praat van die aanklaer van die broeders wat hulle dag en nag aankla. Of vers 11 sê en hulle, die broeders, het hom oorwin. Deur wat? Deur die bloed van die lam. En deur die woord van hulle getuienis. Daar is krag in die bloed. There is power in the blood of the lamb. Weet jy, as die mens die Bybel lees in Hebreërs, Hebreërs 12 vers 22 sê, maar julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele. Sal jy sê dis 'n plek van gesag? Amen. Nie die aardse Jerusalem, hy sê julle het gekom by die berg Sion, die en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele. Dis 'n plek van gesag. By die feestelike vergadering en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemel opgeskryf is. En by God. Julle het by God gekom, die regter van almal. En by die geeste van die volmaakte regverdiges, vers 24, en by Jesus, die middelaar van die Nuwe Testament, en die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Dis 'n verskriklike, belangrike vers hier. Hoekom het die skrywer nie maar net gesê, julle het gekom by God nie? Maar hy noem al die dinge wat daar rondom die troon is. En dan sê hy ook, julle het gekom by die bloed. Die hemel onderskryf die krag van God se bloed. Hoor
vanmôre kind van die Here in jou swakheid, in jou struikeling, in jou sonde, kan jy maar na die altaar kom. Dis hoekom die Hebreërs skrywer uitroep, ons het 'n altaar. As swak bevange mense het ons 'n altaar na waarna toe ons kan gaan. Wat spreek van versoening, die bloed aan die voet van die altaar. Wat waarborg dat God ons vergewe en ons verlos. Die bloed wat aan die horings gestryk is. Maar u sou ook opmerk, dat ek eers dit sê, het was maar net 'n prentjie van die doringkroon wat op die hoof van Christus geplaas is. Die dorings wat die vloek uitgebeeld het. En ons het nou die woensdagaand gepraat oor wat Christus aan die kruis kom doen het. Hy die vloek kom verbreek. Hy het 'n vloek geword. Daarvan spreek die dorings van die kroon. So Jesus het regtig gesterf vir die gevolge van die vloek, die doringkroon. Maar weet jy wat, daardie doringkroon het 'n koningskroon geword. Daardie kroon het 'n koningskroon geword. Wat spreek van gesag? 'N prentjie van die horings van die altaar wat ons vergifnis en ons verlossing onderskryf. En dan in die derde en laaste plek het ons opgemerk die bloed is ook aan die kante van die altaar gestryk. Nou, in die Ou Testament toe hulle nog op pad was, die tenttabernakel is in die middel opgeslaan. Dit is eintlik 'n baie mooi prent en ek wens ek het tyd gehad om dit vir u op die Proxima te wys, hoe die Israeliete kamp opgeslaan het, maar hulle rondom in 'n geordende wyse kamp opgeslaan. Oos, wes, noord, suid. En die senter van die kamp was die tabernakel met die altaar. En die bloed is gestryk teen die kante van die altaar as 'n uitroep van God na sy mense. Daar is 'n altaar vir swakkes. Dis toeganklik van die noorde en die suide en die ooste en die weste. Dis toeganklik. Dis vir julle. En my broeder en suster, is maar net 'n prentjie van die Here Jesus wat aan die kruis hang. Sy uitgebreide arms, die spykerwonde in sy hande, is 'n uitnodiging. Arms wat nooi die swakke. Kom, my bloed is vir jou gestort. Sy voete. Die doringkroon. Van alle kante rondom sy oopgevlekte rug, die spiesmerk in sy sy. Daar was nie 'n deel van sy liggaam waaraan daar nie bloed was nie. Wat sê ons het toegang? Ons kan enige tyd kom. En dis wat Hebreërs 10 sê vanaf vers 19. Daarom, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. 'N altaar vir swakkes. En dit nooi ons alger. As dit in Levitikus gelees, as een van die volk in swakheid sondig. En dit word aan hom bekend. Wie maak dit aan ons bekend? Die kosbare Heilige Gees is ook daar, dank God, nie net die Satan.
En dis jou en my keuse wie ons wil glo. Maar die kosbare Heilige Gees van God, wat ons oortuig van ons sonde. En wat moes hulle doen? Levitikus 5 vers 5. En as jy jou sonde besef, moes jy dit bely waarteen jy gesondig het. Is dit nie wat Johannes sê in 1 Johannes 1 vers 9 nie? As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Daar's 'n altaar vir swakkes. Ons kan met vreugde en met sekerheid saam met die Hebreërskrywer uitroep: ons het 'n altaar. Daarom kan ons werk maak van ons swakhede. Daarom kan ons werk maak van ons sonde. Daarom hoef ons nie daarin voort te ploeter nie. Maar kan ons kom wanneer ons struikel en val. Moenie wag vir sondig. Moenie wag vir 'n algemene gebed op 'n Sondag van 'n kansel wat sê en vergewe ons al ons sondes en jy weet nie eens waarvan daar gepraat word nie. Maar daar's 'n altaar wat elke dag, elke oomblik van daardie dag beskikbaar is. Vlug na die altaar. Weet dat sy bloed bring verzoening. Weet dat daardie vergifnis word onderskryf in die hemel. En weet dat daar toegang by God is. Hoe mooi is dit? En ek sluit hiermee af. Maar Here, ek het U so diep teleurgestel. Maar Here, my sonde is so groot. Wat sê Levitikus 4 vers 2? Hy sê, as iemand in swakheid sondig teen een van alle gebooie van die Here, en een van die dinge wat nie gedoen mag word nie, tog doen. Is daar 'n sonde wat uitgesonder word? Moenie laat die duiwel jou langer met onsekerheid rondloop nie. Moenie met onnodige skuldgevoelens in jou hart sit, wat 'n struikelblok word, wat jou vrymoedigheid wegneem, dat jy nie die Here kan dien, dat jy nie kan bid, en dat jy nie instrument in die hande van die Here kan wees nie. Mag jy vanmôre se boodskap hoor: dank God, daar is 'n altaar vir swakkes. En daarin kan ons gedurig deur heen vlug. Kom, ons buig ons hoofde en ons bid saam.